Ek ook. Maar Katinka, wat gaan ons van ons maatjies word? Ek gaan te veel verlang en wie gaan dan ons maatjies wees? Kobus, ek gaan net so na ons maats verlang, maar hulle sal altyd ons maatjies bly. Regtig, Katinka? Ja, natuurlik, Kobus. Maar weet jy wat? Ons moet ook onthou dat Jesus ons nooit verlaat nie. Selfs wanneer ons weggaan met vakansie, is hy steeds ons goeie herder. 'n Herder? Wat is 'n herder, Katinka? 'n Herder is iemand wat na skapies kyk, Kobus. Nie net oppas en na hulle kyk nie, maar sorg vir hulle skapies. Maar beteken dit dan nou ons is 'n klomp skape? Ek is nie 'n skaap nie, Katinka. Ek is 'n muis. Och man, Kobus, ek weet jy is 'n muis. Ons is nie regte skape nie. Maar jy het dan nou gesê Jesus is ons herder. Kobus, weet jy wat? Kom ons gaan kuier bietjie saam die maats by Tannie Bianca. Dan vra ons vir haar om vir ons mooi te verduidelik. Dan kan ons en die maats sommer mooi verstaan. Maats, wanneer ons sê Jesus is 'n goeie herder, dan bedoel ons Jesus kyk net mooi na ons. 'n Herder is iemand wat skapies oppas. Dit beteken hy maak seker die skapies het genoeg water, het genoeg kosies. Hy maak seker die skapies is veilig en as 'n ou skapie sou wegraak, dan gaan haal hy daai skapie en hy bring hom terug. Hy maak seker dat sy skapies versorg is. Net so kyk Jesus na ons. So as ons sê Jesus is ons goeie herder, beteken dit nie jy is 'n ou skapie nie. Nee, dit beteken net Jesus kyk so mooi na ons soos wat 'n herder na sy skapies kyk. Dit is die beste nuus om te weet dat Jesus na ons kyk. En maak nie saak waar ons gaan nie, hy is altyd by ons en hy sal altyd vir ons sorg. So maatjies, as julle hierdie Desember bietjie weggaan met vakansie en julle is nie naby 'n kerk nie, nie naby 'n skool en al julle maatjies nie, is dit oukei, want Jesus is altyd by jou en hy gaan seker maak jy is altyd oukei. Tata maats, geniet julle vakansie, geniet Kersfees en ons kuier volgende jaar weer lekker saam. Tata! Jesus is altyd by ons, al is ons ver weg van die huis af. Ja, ons kan enige tyd na hom roep. Totsiens julle en geniet julle vakansie. Tata! Tata maats! My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. Daar's niks wat my God nie kan